Vrydag aand, tyd vir die jongste nuus saam met die Pretoria FM span. My naam is Sarina Bosman en vanaand in die bulletin, minister van verdediging sê die Weermag kan die land teen internasionale bedreigings beskerm en Ramaphosa kry verslag oor Lady R binne 2 weke. Die Suid-Afrikaanse nasionale Weermag kan tans die land teen enige internasionale terreurbedreigings beskerm, maar dit word geleidelik onvolhoubaar weens krimpende begrotings. Die minister van verdediging en militêre veterane, Tandi Modise, het gewaarsku dat Suid-Afrika nou die punt bereik het waar daar besluit moet word oor die soort Weermag wat hy wil hê en wat hy kan bekostig. Sy het geantwoord op 'n parlementêre vraag van die EFF-LP, Russell Kebekulu, wat wou weet of Suid-Afrika gereed is om die land teen enige internasionale terreurbedreiging te beskerm. Modise sê egter, te midde van voortgesette jaarlikse begrotingsbesnoeiings, het die Weermag reeds met verskeie vredesendings van die Verenigde Nasies, Afrika-Unie en Suider-Afrikaanse Ontwikkelingsgemeenskap gehelp, wat wys dat Suid-Afrika gereed, gewillig en in staat is om op internasionale, streek en interne bedreigings te reageer. Die finale verslag oor die ondersoek na die Russiese vragskip Lady R sal oor 2 weke aan president Cyril Ramaphosa oorhandig word. Ramaphosa se woordvoerder Vincent Mangwenya het bevestig dat die onafhanklike paneel onder leiding van oudregter Phineas Mojapelo sy ondersoek vroeër van dese week afgehandel het. Die organisasie teen belastingmisbruik, OUTA, het intussen sy stem gevoeg by die van die DA en die VF+, en eis dat die verslag openbaar gemaak word. Die ondersoek kom nadat die Amerikaanse ambassadeur in Suid-Afrika, Ruben Brigetti, vroeër vanjaar beweer het dat Suid-Afrika wapens en ammunisie op die Lady R vragskip aan Rusland verskaf het. Die regering het dit ten sterkste ontken en beweer dat die verslag daaroor geheim moet bly, aangesien dit op nasionale veiligheid betrekking het. Daar is nog geen aanduiding oor wanneer oud-president Jacob Zuma uit Rusland na Suid-Afrika sal terugkeer nie. Hy sou dinsdag terugkom, maar het besluit om sy reis te verleng. Dit is te midde van afwagting op die Nasionale Kommissaris van Korrektiewe Dienste, Makgoti Samuel Tubakgale, se besluit of Zuma sal moet terugkeer tronk toe. Die DALP en woordvoerder oor justisie, advokaat Linus Breitenberg, sê die DA glo Zuma vertoef langer in Rusland, omdat hy 'n negatiewe besluit van die kommissaris verwag. Die woordvoerder van die Departement van Korrektiewe Dienste, Singabaku Nkomalu, sê egter hulle het nog geen besluit oor Zuma se lot geneem nie. Zuma se mediese parool is in September 2021 ongeldig aan hom toegestaan en hy is tans in Moskou vir mediese behandeling. Dit is onduidelik waarvoor hy mediese behandeling kry. En Lauren Dickinson se verhoor het vanoggend Nieu-Seelandse tyd in die Hooggeregshof in Christchurch voorgeduur. Dickinson word daarvan beskuldig dat sy haar dogters, die 6-jarige Leanay en 2-jarige tweeling Maya en Carla, op 16 September 2021 in Nieu-Seeland vermoor het, 'n maand nadat die gesin vanuit Suid-Afrika na Timaru geëmigreer het. Onderwysers by die kinders se nuwe skool in Timaru het vanoggend getuig. Die dag van 16 September 2021 was die tweeling se eerste dag in die betrokke skool. Dit was Leanay se tweede dag. Volgens die onderwysers het hulle nog nie die gesin goed geken nie, maar meen die kinders was energiek en daar was niks aan Lauren se gedrag wat hulle laat dink het dat die kinders onveilig is nie. Dankie dat jy saam gekyk het. Onthou om hierdie plasing ook met vriende en familie te deel. Jy kan gerus ook kommentaar lewer op enige van die stories en teken in op Pretoria FM se YouTube kanaal. Maandag maak ons weer so. Groete tot dan. Hoop, glo en leef in Afrikaans.